Jou daaglikse CLF inspirasie. Waar woon God? Weet julle nie dat julle die tempel van God is en dat die Gees van God in julle woon nie? 1 Korintiërs 3 vers 16. Ons lees op baie plekke in die Bybel dat ons liggame die tempel van God is. Wat beteken dit? Omdat die Heilige Gees van God in ons woon, is ons sy tempel. Wanneer iemand sy hart vir die Here gee, kom woon die Heilige Gees in hom of haar om daardie persoon te lei en raad te gee. Verder lees ons in hierdie hoofstuk dat as iemand God se tempel beskadig, sal God hom straf. Daarom moet ons ons liggame oppas en versorg. As iemand sy liggaam oorgee aan drank of dwelms of sy gesondheid verwaarloos, sal God hom straf. Elke dag moet ons bewus wees dat God in ons woon en dit is ons wat sy kinders is wat moet sorg dat ons liggame gesond en rein is. Getuig vir God deur vir ander te wys jy pas jou liggaam op. Kom ons bid saam. Dierbare Here, help my om my liggaam op te pas omdat U daarin woon. Amen.